Dankie vir al jou liefde, Lynn. Dis, dankie vir jou geduld. Dankie vir hoe hard jy werk. Jy inspireer my verskriklik baie. Jy inspireer my elke liewe dag. En ek is so dankbaar. Oor haar gevoelens en sy bou mense graag op. As sy met in gesprekke sê sy altyd iets moois van iemand en is my baie mooi kwaliteit met sy. Sy is so saggehaard en kry maklik in mense hart in. Maar terselfde tyd maak sy haar hart so groot ook vir ander ook en laat soveel mense in. Amazing, as jy eerst so sien, jou vrou gaan daar afkom. Dit is ongelooflik. Dis 'n ding. Nou dat julle weet dat God die huwelik ingestel het en wat hy in sy woord daaroor sê, verklaar ek hiervoor die alwetende God en in die teenwoordigheid van die Christelike gemeente dat julle julle huwelikslewe so wil lei soos God in sy woord beveel. Wat is hier op julle albei se hart? Ja. Dat jy almal hier teenwoordig roep om getuie te wees dat jy haar as jou wettige vrou neem. Wat is hier op jou antwoord? Ja. Is nie mooi gehoor? Ja. Dat jy almal jou teenwoordig roep om getuies te wees, dat jy hom as jou wettige man neem, wat is hier op jou hand? Ja. Mag die Vader van alle barmhartigheid wat jy deur sy genade tot hierdie huwelik geroep het, jy ryklik seën en mag dit die begin wees van 'n wonderlike lewe saam met mekaar. Dat ons in oorvloed lewe met liefde en met liefde baie goed. Nou, mag hom my soen. Nou Johannes, met sy stil manier, hanteer hy dinge met soveel versigtiging en wysheid in die lewe. Hy het so skerp sin vir humor, dat sy soms onverwags jou wind uit jou seine slaan met die snaakste kommentaar. Hy is so groot steenpilaar en harde werker, kyk ook so dieper mense hart in en as jy hom dink, dan sien jy ook net liefde. Die manier wat hy Lynn hanteer is so spesiaal. Ek weet die Here, jy moet wees. Het ek al vermoed dat ek en Lynn dalk eendag sal trou. Maar toe ek eers hoor dat sy ook die ritme het van die bars van 'n krummetaarboom. Toe weet ek, dit is daai oomblik wat ek besef het. Die is my vrou.
Lynn, baie dankie. Ek is so bevoorreg vanavond om my van aan jou te gee. Jy is regtig 'n edelsteen wat ek gekry het.